Goeiedag en baie welkom by 'n Nuuspot, 'n spesiale onderhoud wat ons vandag het. Ek het vir, in my virtuele ateljee het ek vir Dewald te Water. Nou, hy is pas aangewys as boer van die jaar en hulle boer, hulle saai boere daar in die Bethal distrik. Dewald, baie welkom hier in Nuuspot se virtuele ateljee. Baie dankie Isak, môre. Wat maak van 'n mens 'n boer van die jaar? Yes, Isak, dis 'n ongelooflike voorreg. Weet, dit was iets wat ek regtig nie enigszins naast om my wilste drome gedink het, dit sou ooit gebeur nie. As ek net sien, en ek het dit vorige, in vorige onderhoud nou genoem, dat as ek sien wie die vorige wenners was, en wie was die persone wat saam met my finaliste was, is dit, was dit ongelooflike voorreg en 'n verrassing. Wat die toekoms nou gaan inhou, weet ek nie. Arne Jordaan van Als het vrydag aand in sy toespraak het ek gesê, gebruik hierdie, die geleenthede gaan baie na ons kant toe kom met die blootstelling wat jy nou gaan kry. Ek is nog onseker watse geleenthede na ons kant toe sal kom, maar jy weet, ons sal dit gebruik. So ek hoop dit is 'n nuwe fase of 'n nuwe deel van ons besigheid. Vooral in die kant waar ons dan die verwerkte produkte, daar kan dalk iets baie moois daarvan kom. Maar ja, kom ons kyk wat gebeur. Hoe boere mens suksesvol in 'n Suid-Afrika wat allerhande uitdagings aan boere stel, partykeer uitdagings wat 'n ou plat teen die grond kan slaan? Ja, ek dink ek moet begin om te sê, ek dink Suid-Afrika is een van die, jy weet, landbouvriendelikste lande of landbouvriendelike lande in die wêreld wat die hulpbronne aanbetref, grond, klimaat, weet daai tipe hulpbronne waarmee ons moet werk en aanpas om jou boerdery volhoubaar te maak, want ek dink dit is wat ons boerevolk nogal goed kan doen, is om aan te pas en 'n sukses van te maak van die hulpbronne wat vir jou gegee is. Wat vir ons 'n groot uitdaging is die eksterne faktore wat ons baie keer nie beheer het nie. Die weer aanvaar ons, daai goed aanvaar ons, dit is vir ons, dis deel van landbou. Maar die ekonomie aanvaar ons, jy weet, ons werk rondom dit, die ouens in die veerend en ons werk daarvoor. Baie kere is die politieke uitsprake en die politici 'n groot deel van swak besluite in landbou wat 'n boer moet maak. Uitbreidingsmoontlikhede wat nie gevat word nie, uitbreidingsgeleenthede wat verbygaan as gevolg van uitsprake wat gemaak is en baie keer ons negatief maak. As mens dit moontlik rondom dit kan werk, kan ek vir eerlikwaar sê bly ons seker een van die lande met die meeste potensiaal ter wêreld. Ons was al bevoorreg geweest om 'n paar plekke in die wêreld te gaan toer en landbou bedrywighede aan ander plekke in die wêreld te gaan kyk. Ek dink elke ou het sy uitdagings, maar ons bly in 'n fantastiese land. As ons verwys net na landbou, bly ons in 'n fantastiese land. As ons weggaan van landbou af, wat is die uitdagings wat dit moeilik maak om te boer? Jessie, weggaan van landbou, dit begin met infrastruktuur, dit begin kragsituasie, die hulpbronne wat eintlik deur die hoër owerhede vir ons gegee moet word, raak 'n probleem. Ek weet, dit kos ons ekstra geld en ons marges is al reeds so dun om ons produkte te verskuif, om ons produkte te verbou en ons grond en ons goed op te pas. So ja, buitekant landbou, sal ek sê, daai faktore is nogal een wat 'n baie groot rol speel. Ek weet, die wêreld waarin jy bly, ek ken die land so bietjie, want ek ry gereeld rond met agter stories aan, so ek was nou al heel wat in daai wêreld van jou, en om het sagkens te stel, jylle het nie die mooiste paaie nie. Watter impak het dit op 'n boerdery soos jou nou? Ja, kyk, die mynboubedryf het baie drasties uitgebrei na ons kant toe die laaste 5 jaar, oop groefmyne, koolvervoer, en die paaie is nie ontwerp vir dit nie. Ons self het al baie skade gehad met ongelukke waar vragmotors ons implemente vastry, trekkers in vastry. Die skade wat ons het aan
aan ons eie trokke en ons eie sleepwaans en ons eie toerusting wat as gevolg van die swak paaie bande verloor, daai tipe van goeders. So nee, dat dit impak het is verseker so. Ons het al alternatieve begin soek om nie so ver op paaie te trek met die toerusting nie. So nee, impak die het dit, financiële impak die is verseker daar. Maar ja, dit raak 'n uitdaging, maar weer eens, dit maak van ons unieke nasie, die boere, ons boere in Suid-Afrika, ons pas aan. Ons sal 'n plan maak om daarby uit te kom en sal 'n plan maak om dit suksesvol te maak. En dis wat lekker is van dit, ja. Wat is een van die innoverendste planne wat jy al gemaak het om met hierdie omstandighede jouself in staat te kan stel om te boer? Ja, ek dink nie daar is iets innoverends nie. Ons gaan maak maar so nou en dan paaie reg, ons hou paaie in stand wat ons elke dag baie heilig, baie gereeld gebruik. Herstel ons paaie op ons eie onkostes. Jy weet, ons kyk maar na implemente wat nouer kan opvou. Ons kyk maar na toerusting wat nie so wyd is oor die paaie nie. Ek dink ons grootste uitgawe is maar reeds die instandhouding van grondpaaie en reeds teerpaaie op plek waar ons gaan gate toemaak. Dit is maar in die fasie is daar nie, dis maar instandhouding dink ek. Kragvoorsiening, hoe werk julle om dit, Dewald? Ons het nie spulpunte nie, so ons is nie so op 'n routine basis of melkery nie, ons is nie op 'n routine basis van krag 100% afhanklik nie. Ons het maar opwekkers op die werwe waar daar werkswinkels en so aan is, om die werk te laat bly loop, maar ons begin neig en ons begin dink daaraan om alternatiewe bronne soos son of miskien potensieel wind in werking te kry, ja. En dan vereistes, arbeidsvereistes, die tipe goed wat in die laaste klompe jaar redelik verander het, het dit 'n impak op die boerdery? Isak, ja, ek sal sê ons wil graag of ons probeer altyd om in die voorpunt te bly van jy weet, salarisse. Ons probeer altyd op die voorpunt bly van behoeftes of aanbevelings vanaf die regering, sodat ons nie moet opvangwerk doen nie. Jy weet, as jy nie 'n groot arbeidsomset het nie en dieselfde mense bly by jou, doen jy dan seker iets reg. So ons pas op ons eie pas aan en op ons eie manier aan, sodat wanneer daar vereistes gemaak word, probeer ons nie opvang nie, ons is al reeds daar. So dit is maar hoe ons dit hanteer. Dat dit verander het is so, dat 'n ou maar meer dink aan groter toerusting, dat 'n ou meer dink aan meer effektiewe maniere om arbeid te snoei, is 100% deel van ons strategie en beplanning. Maar ja, dat ons nog baie mense nodig het is ook 'n feit. So ons probeer dit maar net bestuur en so goed as moontlik die hulpbronne benut. 'n Boerdery soos julle sin word dit ook geraak deur die probleme wat daar tans met hawens ondervind word, die vervoer van landbouprodukte. Op hierdie stadium nie so erg die fisiese graan, wel in my boerdery as ek so kan sê, nee. Ons verbou nie 'n produk wat 'n vervaldatum het of 'n raklewe het nie, wat dit vir ons maklik maak. En ja, waar ek die sitrus en die vleisuitvoer en daai mense regtig jammer kry. Dit is 'n ding wat na hulle kant toe kom wat regtig nie die bedryf nog nodig gehad het nie, maar ons is baie dankbaar dat ons op die stadium nie so seer geraak word deur uitvoere by die hawens nie. Wat ons wel kwel, ons is in die kunsmisbedryf ook, en dat ons invoere op heelgoedere, as ek nou kom in die kunsmisbedryf, rouprodukte, dit raak 'n kwelpunt. Dit kom nie op tyd in nie, die kapasiteit uit die hawens uit is nie groot genoeg nie, en dan heel goedere, as jy toerusting of so bestel het, partykeer kom dit laat, wat partykeer dit jou onder druk aan sit met bewerkings en so aan, ja.
elke boer leef ten nouste in verhouding met die natuur en vooral weersomstandighede wat bepalende invloed het op een boerderij. Wat maak een boer van die jaar met nuus dat El Niño moontlik vir die volgende tydperk oeste kan beïnvloed en landbouwbedrywighede kan beïnvloed? Ja, Isaac, ek dink ons benadering is van jaar om het nog beter en nog meer effectief te doen. Bedoelende dat jy moet plant optimaal, dat elke liewe pit opkom. Dit is die beginpunt, want ons lees hier by ons is ons plante oes, ons stroop nie oes nie. So ja, om te begin by dit, begin jou jaar goed, probeer jou jaar goed afskop met een volle stand in skoon lande. Ons probeer baie kyk na weervoorspellings, korttermyn weervoorspellings, dat ons rondom dit kan beplan met insette op die volgende gewasse wat ons plant. Daarna het ons maar ons bemarkingsstrategie so bietjie aangepas, waar ons altyd so van plant uit af so geleidelik begin bemark, het ons gesê ons hou terug van jaar om te sien wat die droogte doen. Nie net wat die prys doen nie, maar wat ons eie oes ook gaan doen. So, jy weet, meer as dit kan jy nie doen nie, om te gaan sny in insette en om te gaan sny in aan belangrik goed soos mediepopulasie, jou stand en jou kunsbespuile en daai goeders, en die jaar draai nie uit soos voorspel is nie, kan dit net so fataal wees soos die regte droogte. So ja, ek dink mens moet doen wat jy altyd doen, niks uit die boks uit nie, en dan is dit klein strategie wat hy moet navolg, en ek dink die grootste ding daarvan is bemarking. Hy moet regtig nou noukeurig bemark. Dewald, verstedeliking is besig om dramatisch toe te neem in Suid-Afrika. Die ontvolking van die platteland is amper ongekend soos wat het op die oomblik aangaan, en as een mens deur kleiner dorpe ry, dan is dit merkbaar wat dit aan dorpe doen. En die rede hoekom ek jou die vraag vra is omdat boere ook ten nouste gebind is aan die dorp en die bedrywighede, die dorp en die distrik waar hulle boer. Dit moet toch op 'n sekere manier invloed ook op boerdery en jou saak te hê. As een mens kyk hoe mense dorpe onder municipale onbevoegdheid verval en 'n klomp goed gebeur wat mense uit die dorp uitjaag. Ja, dit doen, Isaac, maar jy moet eenig onthou dat ons plattelandse dorpe, jy kry 'n dorp wat se ekonomie geskoei is basis op, of ons hooffokus is landbou, of hooffokus sal mynbou wees. Die mynbou raak regtig baie groot, so besighede wat aan mynbou voorsien raak ook redelik baie in ons plattelandse dorpe, of in die dorpe waar ons nou te doen het. So die besigheid binne die dorpe het kry 'n fokus skuif, as ek die woord so kan noem. Hulle gaan ook maar waar vir hulle geleenthede en geld is. En by ons is landbou, by ons Bethal, die dorp die Bethal is maar nog hoofsaaklik landbou gedrewe. Meeste van die besighede daar is het landbou gefokus. Daar is 'n segment wat aan die transporters en aan die mynbou ook aan voorsien. Dis 'n baie groot area waar transporters besighede het. So in daai opsig is ons redelik bedien met redelik sterk besighede waarna ons toe kan gaan. Ons hoef nou nie verby dorpe te ry om te bedien te word met ons behoeftes nie. So ja, ons is gelukkig met dit. Die uitdagings van munisipale infrastrukture en daai tipe van goeders is raak regtig groot, want dit beïnvloed die besighede, dit spoel deur na hulle prys en diens toe wat hulle aan ons lewer, en ons ervaar dit, eerstens ervaar ons daai probleme, ons ervaar die bestel van parte, die goed wat later aankom met kragprobleme, al daai goed rol uit op die einde van die dag na die ou wat die part op die einde ontvang. Dit beïnvloed prys,
ouens moet nou oornag fasiliteit of oornag 'n koerier kry wat duurder is en dit spoel deur na ons toe. So al hierdie goeders raak ons op die einde van die dag. Maar in ons dorp is ons redelik geseend nog met 'n baie sterk landbou fokus in die besighede in die dorp, ja. Ek wil nog een of twee probleem aanraak net om te hoor hoe jy oor die goed ding. Die ander saak wat ek weet landbou geweldig raak is diefstal, in jou geval saaddiefstal wat vooral in die laaste tyd weer geweldig toegeneem het. Hoe hanteer mens so iets met die grote boerdery wat jy het? Want die ou kan seker nie oral wees nie. Nee, jy is 100% reg. Ek sê jy hoor daagliks van ouens wat waarby ingebreek is en saad gesteel is. Ons het so 4-5 jaar terug het ons oorbeweeg na die ProBox stelsel toe. Ons kry nie, ons ontvang nie meer ons saad in sakkies nie, ons ontvang ons saad in die bokse. Naasten by 'n ton saad wat binne in daai boks is. So die diefstal in daai opsig het ons redelik gebreek, want jy weet, jy kry twee dele van diefstal. Ouens wat kom steel by jou en dit self plant, wat 'n baie klein gedeelte is daarvan, of ouens wat kom steel en in die mark insit en dit weer herverkoop. En die mark koop nie sommer saad by jou as hy nie in die oorspronklike verpakking is nie, want dan weet jy nie wat is binne in daai wat binne in daai sak is nie. So toe ons na die ProBox stelsel toe gaan, het ons redelik baie probleme aangespreek. Eerste ding is diefstal, wat dit vir baie vermoeilik, alhoewel as ons saad toesluit en store met alarms, maar jong, dit is maar net dis 'n tydelike afweermiddel. Ek dink die ProBox het vir ons 'n baie groter sekuriteitsbasis geskep. Die tweede ding is, ons saad is nie meer blootgestel aan muise en knaagdiere nie. Hy kan nie in die boks inkom nie, so daai probleem het ons dan opgelos. En dan die feit dat ons baie mense hanterings, baie mense nodig gehad het om die saad te hanteer, het ons ook dan baie minder gemaak, waar jy een persoon het met 'n virkeiser wat daai boks laai op die waantjie en hy gaan en hy skuif, met een slag laai hy 40 sakkies wat in 'n boks kom. Die waantjie vat 4 ProBoxe, so binne 10 minute laai jy 160 sakkies en op die land werk een ou met daai waantjie en ons het op baie stelsel gekom en baie, baie, baie gelukkig. Ons sal nie sommer terugdraai nie, maar ja, dis hoe ons maar saak die stel op 'n manier redelik stop gesit het by ons. En dan sal ek ook graag hoor veiligheid op plase, wat ook altyd maar 'n baie brandende kwessie is, hoe sou die boer van die jaar daaroor dink? Isak, ja, ons beveilig ons maar tot op 'n punt wat ons dit weet sien dit is nou reg. Meeste van ons opstalle is omhein. Ons probeer maar nagwagte kry meeste van die opstalle. Meer nader na die huise toe is daar maar alarms by meeste van ons opstalle. Ek dink jy begin ook maar jou omgewing, jy moet maar, jy weet, ek dink mense moenie 'n vyandige uitkyk op jou omgewing nie, maar goed oor die weg kom met mense in jou omgewing. En dan uit die aard van die saak, en dit gaan baie sleg klink nou, maar weet, as jy dit vir jou veilig maak of veilig genoeg maak, is die volgende kwesbare ou wat nie veiligheidsstelsels in plek het nie. So jy moet maar in die voorpunt bly daar. En ek dink jy moet regtig, dit is 'n baie belangrike ding.